Goeiedag. Dit is dag 3 van ons weekse vas en bid. Ek het vroeger in die week het ek voorbij hierdie plaas dam gery wat so 2 kilometer van my huis af is. En toe was hy in vloed na die goeie reen. En eindelijk ongehoorsam het ek hier dadelijk gestop en afgeneem nie. Maar terwyl ek hier voorbij gery het, toe hy nog in vloed was, want hierdie hele bank hieronder was toe onder die water. Soos jy kon sien daar so. Nou is het alweer amper terug normaal, soos hy altyd gevloei het, maar dit was een massa water. En die tekstgedeelte kom by my op, in Jesaja 43 vers 2, gaan vir jy lees, hy sê, as jy diep, deur diep water moet gaan, ek lees uit die lewende Bybel uit, as jy deur diep water moet gaan, sal ek by jou wees. Asof die Heere vir my sê, ons gaan deur water gaan, ons gaan deur diep water gaan, ons gaan deur moeilike tye gaan. Hy sê, maar as jy deur dit moet gaan, as daar nou nie ander optie is nie, as daar nie ander keuse is nie, as jy moet gaan, sal ek by jou wees. As jy deur riviere moet gaan, sal hulle jou nie wegspoel nie. Selfs as jy deur die vuur moet gaan, sal jy nie verbrand nie, die vlamme sal jou nie skade aandoen nie, want ek is die Heere jou God, ek is jou verlosser. Die heilige God van Israel. As jy deur die diep water moet gaan, as jy die riviere moet gaan, dan jy sal nie wegspoel nie, want ek is die Heere, jou God. Ek het ander mense en ander nasies prys gegee om jou lewe te spaar, want vir my is jy kosbaar, en ek het jou lief, en gee jou eer. Wow, is dit nie wonderlik om te weet, dat die Heere het, hy kon baie ander mense se lewens gered het, ander mense sy siele gered het, maar uit my siel, jou siel gered. En hy sê, as ek en jy vandag kind van die Heere, uitgekiesde, uitverkorene, gesalfde, as jy vandag deur die diep water moet gaan, as daar nou nie ander opsie is, weet, ek is met jou. Jy sal nie wegspoel nie. Hou vas in hierdie tyd aan die Heere, glo die Heere, vertrou die Heere. Vandag wil ek jy moet saam met my vas en bid, vir gemeentes wat financieel swaar kry, dat die diep water van hierdie lewe, van hierdie corona, waar ons as kerk nog 'n tydperk langer in isolasie of in inperkings moet gaan, waar ons nie mag oopmaak nie, waar het baie gemeentes financieel baie erg geraak, dat hulle nie sal wegspoel nie, maar dat hulle sal staan en bly in die Here. Ekskuus, hier is nou, ek sit hier buite en is dit klomp goed in my gesig en vliee en allerhande goeters. Maar laat hulle soos hierdie rots wat in hierdie water staan, sal bly vasstaan en nie sal wegspoel nie. Mag die Heere julle seën, mag die Heere julle behoed, mag die Heere sy aangesig oor julle skyn en in julle vrede gee. Shalom.